Vertel my van Zan. Die Shimanzi Luiperd Mysterie Project, Pieter, het begin met die luiperd Zan. 10 jaar gelede. Vandaag is dit waar ons is, 35 luiperds verder. En waar het begin? Het hier op die plaas begin? En jy weet hoe dit gebeur? Het jylle mekaar raak geloop as het ware? Ons het om gevang, 10 jaar terug, in die oog vir mekaar gekyk en besef, hier is iets, ons moet hierdie mooi dier bewaar. En die familie het besluit, kom ons kom by mekaar en met passie moet ons hierdie dier oppas. En soos jy sê, een het later dan 2 geword en 3 en jy staan nou op 35, van waar af kom al die dieren? Baie van die dieren word gevang, baie van die dieren word van ander plase vir ons afgelaai, baie van die dieren word hier by ons self hanteer, wildbewaring bring vir ons dit, partij laat ons vry, partij kaller ons, sit ek GPS kaller om, en laat hom vry, dan kan ons volg waar hy gaan. Van die dieren is mak, en moet ons jou, van die dieren kan jy nie weer vry laat nie, en ja, het ons besluit om hulle story te vertel met mooie liekies, soos die Zan liekie. Ek moet vir jou sê, soos dat ek die liekie sing, en ek bietjie meer van die achtergrond verstaan, is die liekie net so baie meer na in die hart. Is dit wat jy al verwag het, dit so uitdraai? Nee, muziek het net die extra ding gebring om een stem vir die luiperds te wees, jy weet. Na jy die story geskryf het, en Magiel Roots vir ons die mooie lirieke skryf, en aan al die kunstenaars wat die fantastische stemme het, het het net die boodskap soveel sterker gebring. En die 3,5 minute is een krachtige manier om hierdie story van hierdie mooie katte te vertel. Nou, ek moes letterlijk op berge en in dale soek na Zan. Was dit ook die geval destijds, hoe jy maar moes soek? Op en af in hierdie berge, in die kloewe, in die water, in die sand, tussen die spinnekoppe en die slange deur. Bestaan was baie banger vir die slange as vir die luiperds. En die luiperds is een dier wat risiko vir my, so hulle probeer wegkom van jou af, maar as jy ma met kleinkies krijg, gaan jy moeilikheid krijg. En ja, dit was jare en jare, 25 jaar, wat is die plaas opbou, saam met die familie, saam met die kinders, en ons het die hele tyd passie. So sê, dit is al wat ons moet drijf die hele tyd, ons moet hierdie diere bewaar vir ons kinders. Denk jy, daar is een besonderse band tussen mens en dier? Ja, mens kom het dadelijk achter, ek het al paar nauwe ontkominge beleef, met luiperds, selfs met Zan. Die dag toe hy in die hok is, en hy kyk vir my, het hy uit mekaar uit wou kap, hy het gekapt in die kant van die hok, en ons het lang vir mekaar gekyk, hy was doodbang, in sy oog gekyk, en hy het stil en rustig geraak, en is amper as ons mekaar telepathies verbind het, en gesê, gee my kans, moet nie my doodmaak, moet nie my moor, en die liekie kom het ook mooi uit. En daar had ek besluit, hierdie dier, ons gaan nie jou doodmaak nie, ons gaan jou nie weggeen nie, ons gaan met jou die mooiste project begin, om hierdie prachtige dieren vir altyd te bewaar. Mooiste katte in die wereld. Praat jy? wat is jou droom vir Shimanzi vorentoe? Om hierdie story van elke kat, een dans mooi, een is agressief, een het een slim plan, een is stil, een het een prachtige karakter, om dit alles in mooie stories te maak, en in mooie liekies, en dit dan oor die hele wereld te verspreid. Gelukkig die is daar met die technologie, het jy webtuistes, en een app, en ons gaan alles oprol, digitaal op een klein app, en oor die wereld verspreid, die rest van die wereld, ons kan help om te sê, ons moet hier luiperds bewaar, en is een van die groot 5, is een van Suid-Afrika's grootste toerisme producte, en ons los dit, ons doen niks daar nie, kyk waar gaan ons renosters en ons olifante heen, en luiperds die selfde, dit is net een bykie minder op die voorgrond, jy weet hulle velle wat verkoop word, hulle naals wat verkoop word, en mense wat hulle oe eet, want ek denk hulle kan so goed soos een luiperd sien, want luiperd sien 6 maal beter as ek en jy in die nacht. So ja, ons moet iets doen om dit vir ons te beskerm. Is daar verskil tussen een jagluiperd en een luiperd? Ja. Of jy weet, wat het jy gestrand gesê, een cheetah en een... Ja. Jagluiperd, klim die boom nie, harkup in die dag, eet in die dag, jag in die dag, so dat ander roofdier om nie so baie pla nie. Dis die slanke eenetjie met kolle, eintlik net soos spots, en hy hardloop verskriklik vinnig, 100 kilometer, vinniger as enige kar, ek dink is omtrent 3 sekondes, dan is hy op 100, en die luiperd is baie mysterieus, baie mooi, mooiste groen oë, helemaal op sy eie, jag in die nacht, hy is nie een dagdier nie, klim boom, kan eintlik 2 keer sy eie gewig in 'n boom opsit,
baie mooi, sy het ook nie Colin, is Rosetta. Ja, so dit is een groot verskil tussen die twee. So is elke liedjie nou een besonderse betekenis het en vir een van die luipaards geskryf is. Is dit so dat hulle elkeen ook hulle eie persoonlikhede het? Jy weet, mense dink mos, dis luipaards, dis leeuws, dis buffels, maar toch het elkeen sy eie persoonlikheid nie waar nie? Absoluut, absoluut. Jy weet, ek kan vir jou klomp noem, Zan was die agressieve luipaard, maar toe uiteindelik kalm raak, is het amper as hy net vraag en sê, hoor jy, ek doe net wat ek moet doen, ek is een louner, ek loop hier dier hierdie plek, geef my net een kans. Zaina, Zaza, die twee sissies, liefdevol, kom hulle altyd in die draad. Zorro, agressief, is bang, hy haat mens, hy wil ons doodmaak. Jy weet, so het elke luipaard, so is daar Zizi, Zandi, Zel, Zen, en ons het al hierdie luipaards met die Z begin, die naam, want die wetenskaplikes hou nie van name nie. Jy weet, hulle sê, jy noem nie goed Piet en Koos en Klaas nie, hulle jy gee hulle nommers. So sê jy, maar dit is nie nommers nie, hulle is individue, hulle is karakters, en ons het besluit, die Z is laaste in die alfabet, so kom ons vat die Z, en ons begin al die luipaards se name met die Z, en dis waar al die Zanne en Zizies en Zelle en Zenne vandaan kom. Dit klink vir my zoetie, maar laat ek jou vertel van 'n story van 'n luipaard en 'n wildboer. Ja. Dis die Zan-Jan-plan. Die Jan-Zan-plan. Die Zan-Jan-plan. Ja. Want jy vir ons baie mooi sing, dis so, so prachtig. Hy woorde vat eintlik alles saam waar hy sê, kom ons maak 'n plan. En met enthousiasme en passie beskerm ons hierdie diere. Om deel te kan wees van dit, is 'n voorreg. Dis regtig 'n voorreg en ons, is hier in ons hart in. En dankie dat jy dit so mooi sing vir ons, Pieter. Dankie om deel daarvan te kan wees. Janie, op een stadium in die liedjie sing ek van jou spore is gedruk in cement en in geluk. En is regtig so? Dit is so. Toe Zan, die veearts daar staan en hy verdoof hom met 'n pyl. En hy leie buiten en begin ons al die afmetings doen. Meet elke ding, die lengte van die staart, die ooghare, alles meet jy, die naals. En toe kom die ding net by ons op. Ons is toevallig besig wees met bouwerij. Kom ons vat hierdie prachtige groot pote en ons druk het af in cement. En dit is so mooi hanteer, want is vol vaseline gesmeer en ons daai pote in cement afgedruk. En weer mooi die voete gewas en daai spore, so daai mooi ronde cementspore, het ons kom inbou hier bo by die kampe en ons altyd herinner aan dis waar het begin het. So daai vier spore met die groot voorpote is hier in cement ingedruk vir nou en vir altyd vir die nageslag. Ja, dit was Mei 2005. Is al 10 jaar terug. Nou, 100 jaar van nou af dan, ja. Kom ek hier met ons rolstoeltjies en dan kyk ons nog steeds na die spore. Ja, dit is fantastisch. Weet Pieter, elke slag kan die spore vat, soos nou vanoggend weet ook hulle mooi was. Dan dink ek, waar het alles begin? En die dier ook toe hom nou wakker maak, toe sy so dronkerig, maar kon nie van hom af wegkom nie. Weet ek, die voete gevryf, langs op gaan sit, die familie was allemaal daar, die kinders was allemaal daar, en om net so gestreel, en gesê, jong, van jou af, kan hier een groot story kom, en dis so, jy weet, en ek het op camera gestaan, hy het so nader gekruip na my toe, bietjie wakkerder as wat ek gedink het, hy is, en net betyds terug in die kar, en toe het hy in die bosse verdwijn, en die prachtige story begin, hy het 700 kilometer draai geloop, wat is om kon volg op die GPS nekband, ja, so die cementspore, is die fondasie van die Shimanzi Luipaard Mysterie project.